Ons het verskriklik baie skuld gehad. En die skuld het gekom met jy brand een maand vas, dan gebruik jy jou kredietkaart en dan daai en om daai een te betaal, en so het ons al hoe dieper in die gat ingedruk en op die einde van die dag by Afriskuld opgeëindig. En ons het hoop stres op ons gehad, want ons het nog kinders en twee klein kindertjies wat by ons bly. En dit het gemaak dat ons nooit kon, as daar 'n familiebraai of 'n familiefunksie of iets is, kon ons nie gaan nie, want daar was nooit geld nie. En ek het nie gevoel daar's 'n uitweg nie. Want ek het nie gedink daar's 'n uitweg nie. En ons moes leer om daarmee saam te lewe. So dit het ons baie gespanne gemaak en nagmerries gegee. Ons kon nie gaan slaap met 'n geruste hart nie. En in die begin, soos ek sê, was ek skepties en ek het vir my man wel gesê, weet jy wat, ek weet nie of ons die regte ding doen nie. Want ek is so bang iets gaan fout. En toe het dit nie. Alles het baie goed afgeloop en dit was asof alles net mooi in ons pad gelê was en alles het uitgewerk. Dit het baie goed vir ons uitgewerk. Ek sal sê doen die Afriskuld. Ek kan getuig dat ek regtig net die beste uit hulle uitgekry het en daar was nie skelmstreke en goedjies agterbaks nie.